Groenkloof aftreeoord in George is geleë aan die voet van die pragtige Outeniqua berge, reg by die see. Hier groet hulle nog met die hand en bied volkomme gemoedsrus in die tyd van jou lewe wanneer jy dit die nodigste het, met leefstylfasiliteite, behuising, dienste en versorging aan mense bo 50. Groenkloof George spog tans met 5 gevestigde oorde aangrensend aan mekaar. Hulle bied, soos by al die Groenkloofoorde in die Suid-Kaap, die keuse tussen voltitel of lewensreg eienaarskap, met huise van verskillende groottes en lae heffings. Bystandswoonstelle verskaf 'n gerieflike tussenin versorgingsopsie, iets wat nie baie oorde bied nie. Met 20 jaar se ervaring bied Groenkloof kort, oorgangs en 5 langtermyn versorgingskeuses aan inwoners, met die opsie om 'n versorger aan huis aan te stel ingesluit. Die hoog aangeskrewe Groenkloof Rehabilitasie en Subakute Hospitaal is gerieflik op die terrein geleë vir inwoners wat rehabilitasie benodig. Groenkloof streef daarna om 'n gemoedelike huislike familieomgewing te skep waar verhoudings kan floreer. 'n Aktiewe aftrede is die geheim tot gesondheid en die Groenkloof oorde bied juis dit aan inwoners. 'n Keuse van 'n magdom aktiwiteite om aan deel te neem, soos elkeen dit sou verkies, met die bykomende voordeel van 'n pragtige omgewing. Besoek hulle gerus en gesels met die inwoners self om eerstehands te hoor hoe lekker dit is om by Groenkloof af te tree. Met 20 jaar se ondervinding in die aftreeoordbedryf het Groenkloof diep spore getrap in die aftreeoordontwikkeling met 7 gevestigde aftreeoorde, as ook verskeie wat nog moet volg. Word deel van die meer as 1000 families wat reeds Groenkloof hulle tuiste gemaak het en beleef hoe lekker aftrede kan wees.